Die Liefde Deel 29. Ek is professor Anders Redelinghuys van die Eerste Gemeente van Johannesburg, Suid-Afrika, Pretoria, Montana Gemeente, internasionaal. Sou jy belangstel in die pakkette, stuur vir pastorie kan my vrou 'n WhatsApp 072-367-124. Ek kan net sê, jy stel belang, ons sal vir die inligting gee. Ga na my webtuiste, www.jafashua.co.za. Al die links is daar, al die e-posnommers is daar, al die inligting is daar. So, besoek dit gerus. Ek wil ook vra, wanneer jy na die YouTube boodskappe kyk, asseblief subscribe. Ons kry niks daarvoor nie, nie 'n sent nie. Dis hoekom ons die advertensies so goed afgehaal het. Dat dit vir u nie 'n hindernis is nie. Ons kry niks daarvoor nie. Subscribe. Wanneer daar nuwe video's deurkom, onmiddellik laat hulle die mense weet. Soos in onmiddellik kry jy 'n rooi kolletjie op jou foon en jy weet daar's 'n nuwe video. Stel jou in staat om dadelik na die video's te kan kyk. Kom ons bid saam. Vader, ons wil vanmôre weer eens u loof en u groot maak en u verheerlik. Aan u toe swaai al die lof, die prys en die aanbidding. Ek wil bid seën die woord vanmôre gee vir ons ontvangbare harte en oor om te hoor wat die Roeg Hakodesh vir ons sê. Benat u woord deur die salwing van die Roeg. Ons bid dit in die mooiste naam, die naam Jafashua. Laat dit so wees. Halleluja. Baie welkom by Ontbyt met Prof. Ek vertrou dat dit vir u weer eens 'n groot seën sal wees. Ja, ons is besig met intense studie. Kan jy dit glo dat net die twee woorde, die liefde, soveel diepte vir ons kon bring uit die woord uit? Goed, selfde opskrif as gisteroggend en ek gaan die eerste skrifgie net weer gelees. Ons moet in heiligheid en sonder gebrek in die Roeg liefde wees. Efese 6 vers 1, Efese 1 vers 3 en 6. Efese 1 vers 3 tot 6. Ons het reeds na vers 3 gekyk. Hy sê, geseend is Jahwe ons Vader van Jafashua, wat ons geseën met alle geestelike seëninge in die hemele in Jafashua. En nou moet jy my stop, anders dan gaan ek nou weer vir jou die goed bring van vooraf, want hier soveel intensiteit, waarheid en openbaring in die skrif. Nou sê hy in vers 4, soos hy ons in hom, soos hy, wie is die hy, die Vader Jahwe, ons in hom, ons is die bruid, in hom, Jafashua, uitverkies het, voor die grondlegging van die wêreld, om heilig en sonder gebrek voor hom, dis die Vader, in liefde te wees. So hier sit hom goed hierso. Ons het reeds die reeks gedoen oor die uitverkiesing, en ons verstaan dat almal is uitverkies. Ek alleen kan my naam uit die boek van die ewige lewe uithaal. Ek kan myself alleen die oorsaak wees dat ek uit die uitverkiesing uit verwyder word as ek in sonde bly lewe. Maar vanmôre is ons in genade en dit herstel my in die uitverkiesing. Gaan luister na die reeks oor die uitverkiesing. Waarom is ons uitverkies? Dis 'n fantastiese reeks. So Jafashua het jou en my in Jahwe ons Vader het ons die bruid in Jafashua uitverkies om vir hom te wees tot lieflikheid. Hy sê om sonder gebrek voor hom in liefde, sonder gebrek, sonder gebrek, sonder probleme, sonder tekortkominge. Daai gebrek beteken tekortkominge. Het jy tekortkominge vandag? Is daar siektes? Is daar siektes? Ek ervaar dit in my gees. Steek net jou hand so op. Steek jou hand op. Steek net jou hand op. Kom ons bid. Vader, ons wil vanmôre vir u baie dankie sê dat ons gesond kan wees. Terwyl ons ons hand opsteek, is daar ter duisende wat vanmôre siek is. Ons is sonder gebrek in gesondheid. Dankie, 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 dankie Vader. Ek wil bid dat U ook die hand van genesing uitstrek na hulle wat siek is. Selfs van ons mense wat in hierdie bediening is, Vader, oor die wêreld wat krank en sieklik is, versterk hulle. Versterk hulle. Gee hulle krag.
staan by hulle stil vanmorgen. Raak hulle aan. Sit net die arms om hulle, dat hulle net weet, jy gee om vir hulle. Ek ervaar die salwing van die roog. Doen iets vir iemand in hierdie oggend, u Vader, Jahwe. Doen u 'n wonderwerk vanmôre. Dalk is dit iemand wat desperaat is, dis dalk iemand wat swaar kry, dalk iemand wat op die punt staan om alles te verloor, ek weet nie. Maar ons sê dankie dat ons vergenoegd kan wees vanmôre. Ons dink aan hulle wat nie het nie, ons dink aan hulle wat siek is, wat krank is. Dankie dat ons vanmôre in die roog kan kom. Ons is voor u sonder gebrek. Ons het geëet vir oggend. Ons het gisterand geëet. Is ons nie bevoorreg nie? Is ons nie bevoorreg nie? Daar's duisende wat nie eers een keer 'n dag kan eet nie. Lei ons Vader en gebruik U ons om ook in hulle behoeftes te kan voorsien na die rykdom van die genade. In die naam van Jahwe, ons dankie daarvoor. Halleluja. Ek voel net in my gees dat wanneer ek na hierdie skrif sê dat ons is heilig en sonder gebrek voor Jahwe in liefde, dan wil ek vanmôre vir u sê ons is geseend. As jy na hierdie boodskap nou luister, beteken dit jy te rekenaar op jou selfoon of jou tablet of iets waar jy op die internet kan kyk. Ons is geseend. Ons is sonder gebrek. Ek wil tog vra vandag, probeer bietjie deel met iemand anders wat jy weet wat minder het. As jy 'n hele brood het, sny so 1/3 van hom af, draai hom toe en gee hom vir iemand. Ag, as jy 'n bietjie rama het in die kromp, so snyers, sny so 'n bietjie rama. As jy 'n bietjie jam het, konfyt in Afrikaans, sny so 'n bietjie daarin. Sit in, bietjie peanut butter, maak dit bietjie spesiaal. Dalk moet jy nie so in die straat afloop, daar's dalk iemand daar wat 'n stukkie brood en jam en peanut butter sal waardeer. Ons is so geneig om net altyd te wil hê. Ons is so geneig om gewoond te wees om te kan gaan sit en lekker eet. Was altyd kos. Ja, daar was moeilike tye gewees. Maar weet jy wat Vader het ons deur dit gebring op die plek waar ek weer kan sit en ordentlik eet. En u ook. Dalk sit u en kyk na hierdie uitsending en u het dalk net iets om te eet nie. Want dan kan jy mos nie vir iemand iets gee nie. Maar wees in die verwagting dat Jahwe iemand na jou toe gaan stuur vandag met 'n stuk brood. Ag, ek wil tog iets sê, as jy sit en jy het nie 'n stukkie brood nie en jy's gesond. Ek praat dalk met iemand wat sy werk verloor het of iets en jy het niks in jou huis nie. Vat 'n drom water en 'n bietjie oumou en 2 lappe en stap net daar 'n spaar toe of iewerste en vra iemand of jy net sy kar kan was vir hom vir R20. Moenie vir hom sê R50. As jy 5 karre gewas het vir R20, dan jy R100. Dan gaan jy alweer iets koop om te eet. As jy by my kom en jy vra meneer, kan ek jou kar was vir R20? Of oom, kan ek jou kar was vir R20? As ek terugkom en jy my kar gewas, gaan ek jou R50 of R80 gee. Weet jy hoekom? Want dis wat jy vir 'n kar was betaal. Ja, daar is ons wat liberty sal vat van dit, wat voordeel gaan wil trek uit dit. Maar jy gaan ander kry wat jou meer gee. Jy weet, ons moenie ook net nie wag dat die manne uit die hemel uitval nie. As ons iets probeer doen, sal jy van voorsien dat dit vir ons daar is. Maar nou kom ek terug en ek sê, ons wat sonder gebrek is, kom ons kyk of ons vir iemand iets kan gee vandag. Weet jy wat doen ek en pastorika nogal nou en dan? Wanneer ons gaan kry en hier's ware te koop en iets te kry, want jy weet vandag, wanneer jy stap by Checkers in, dan het jy, as jy uitstap met 4 plastiek sakke, dan is dit R1000. Jy kan dit nie glo nie. Dit is weg. Nou wat ons doen, as ons gaan kruideniersware koop of iets, was ons net so
Checkers toe gaan of Pick n Pay, want jy partykeer brood nodig en 'n bietjie rama nodig of iets anders te nodig. En baie keer sal daar iemand anders te wees. En nie so net swart is nie. Ek het al wit is gekry. Dan het jy 'n bakkie pap en 'n stuk hoender met so 'n bietjie gravy. Baie keer staan hy agter jou. As hy voor my staan, of agter my, dan sê ek vir die dame daarso. Laat sy kos deurgaan, ek sal betaal vir dit. Daai dankbaarheid dat jy vir sy kos betaal. Hy kan daai R20 of R30 wat hy oor het, kan hy môre gebruik weer vir iets. So jy het nie nodig om te gaan om fisies vir 'n ou brood te koop en so aan nie. Betaal vir sy ete, moenie vir sy groceries betaal nie. Dat eendag, en ek noem hierso, dat eendag 'n ouetjie in Checkers toe ons reg is toe om in die, ons het in die ry gestaan, in die queue gestaan met ons kry nuus waar. Toe kom hy oom, hy sê oom, wil oom nie net vir my 'n brood sponsor nie. Ek sê ja, ek sal vir jou brood sponsor. Oom, wil oom nie net vir my hierdie pulses en tomatoes, hierdie vis, hierdie blik vis sponsor nie? Ja. Ek sê ek sal vir jou so maak. Oom wil oom nie vir ons hierdie pak mieliemeel. Toe die, op die einde van die dag toe die ou vleis en hy, ek sê wag 'n bietjie. Hy het meer as R300 se goed wat hy daar. Ek sê weet jy wat? Jy's 'n shark man. Jy's besig om my te vang vir 'n sakker hierson, want jy het gekom met 'n brood en 'n pulset en tomatoes en nou as jy al by R300-400 se kry in nuuswaarde. Sorry, sê daai goed nee. Ek sal vir jou brood betaal en vir vis. Weet jy wat sê hy vir my? Ek wil nie vis en brood hê nie. Ek sê wel, as jy nie honger nie, kobai, staan so toe. In my gesig sê hy vir my, ek wil nie brood en vis. Ek sê, jy het my gevra vir brood en vis. En ek was bereid om vir jou te betaal. Ek sê, maar nou, al hierdie ander goed wat jy uitpak, weet jy, al hierdie kos wat ek uitpak, jy stap uit hierso, dan gaan verkoop jy het vir die helfte die prijs, of vir jy R400 se groceries, of R300 se kry nuusware, dan verkoop jy het vir R100, dan gaan koop jy draks met daai geld. Sorry my ou, ek geef jou niks nie. Want jy wil ook nie vis en brood hê nie. Nou dis waarvan ek praat. Ons moet ook oppas dat ons nie partykeer stupid is in om goed te wees nie, omdat ons in ons harte vir iemand anders iets wil doen nie. Moenie laat die duiwel jou vang vir sakker nie. En as jy Afrikaans verstaan, sê jy weet wat ek nou gesê het. As jy nie verstaan het nie, bel my dan sal ek jou sê. Hy sê soos hy ons in hom uitverkies het voor die grondlegging. Goed so. Deurdat hy vir ons voorsbeskik het om as sy kinders vir homself aan te neem. Ja, Joshua het ons voorbeskik vir sy kinders. Ons is sy kinders vandag. Kom ons bly gestand in die roeping. Hy het ons, die Vader het ons deur Joshua geroep na sy welba om Joshua se kinders te word. Dit nie wonderlik nie? Tot lof en aan die heerlikheid van sy genade. Tot lof van die heerlikheid van sy genade. As jy nou jou Bybel nou lees en jy kyk na daai woord sy, klein lettertjie sy, klein lettertjie genade. Die hele skrif, tot lof, lof moet 'n hoofletter wees, van die heerlikheid moet 'n hoofletter wees, van sy moet 'n hoofletter genade heerlikheid. Waarmee hy ons begenadig moes 'n hoofletter gewees het. Sien jy hoe die katolieke die Bybels vertaal en verander, dat dit niks seggend is nie. Terwyl hierdie 'n kragtige en 'n dinamiese skrif is, ons tot lof van die heerlikheid van sy genade, ons staan in die heerlikheid van sy genade tot sy lof, tot sy eer. Waarmee hy ons begenadig het, Vader het ons begenadig in die geliefde. Die geliefde, Joshua. Ek en jy het 'n rede om vanmôre opgewonde te wees. Ek en jy het 'n rede vanmôre om ons hande op te steek en om te loof en te prys. Ons het rede. Want hy het ons begenadig in die seun se bloed, in sy geliefde seun, het hy jou en my begenadig. Dat ons vanmôre in sy krag en heerlikheid kan wandel. Goed, ons moet in die liefde bly. 1 Timoteus 2 vers 13 tot 15 gaan 'n paar sekondes langer vat. Ek wil dit graag klaar maak. 1 Timoteus 2 vers 13 tot 15. Want Adam is eerste gemaak.
daarna Eva. So hoekom het Sarah van Abraham gesê, my Heer? Wel, Adam was eerste gemaak gewees. Jy sien nou, nou trap ek alweer op kleigrond heen. Nee, ek maak sommer grapje hoor. Want Adam is eerste gemaak en daarna Eva. En Adam is nie verlei nie, maar die vrou het haar laat verlei en het in oortredinge gekom. Adam was nie die eerste een wat verlei was nie. Eva was verlei. Sy het gewaarie oor die slang se filetliefde. Luister, ek kry my boek, die mens siel gees en liggaam. Graaf doodryk jylle vir hom. Gaan kyk wat in die tuin van Eden gebeur. Kyk, Eva, toe sy agterkom wat beteken filetliefde. Hey papa. Sy kon nie genoeg van die slang kry nie. En dit is nie die slang wat in die tuin van Eden gesuil het op sy pensie. Nee, slang was reg op wese met hande en voete en gedagtes van 'n mens. Nadat hy Eva verlei het, dan eers suil op sy pens. Vervloek jou val, hy sê van vandag af, suil op jou pens en eet stof. Hy sê in vers 15, maar sy sal gered word deur kinders te baar. Wie? Eva. As hulle bly in geloof en liefde en heiligmaking met ingetootheid. So hoe moet ons lewe? In geloof, in die agape liefde, in heiligmaking. Paulus sê, wees heilig want ek is heilig. Eva Shua sê so, wees heilig want ek is heilig. Kom ons bid saam. Baie dankie Vader Jaffa vir vanmôre se byeenkoms. Het nou weer op 'n ander manier vanmôre met ons gespreek. Seën die woord, gebruik dit vandag in ons lewens en laat iewerster ons 'n verskil maak in iemand se lewe. Ons vra dit in die mooiste naam, die naam Jaffa Shua. Laat dit so wees. Halleluja. Maranatha, Jaffa Shua kom weer. Laat dit so wees.